Goeienaand, hierdie is die 10de van my lesings oor die uitstaande beeldhouwerke van die westerse wêreld en die titel hiervan is Michelangelo se Madonna della Pietà, goddelike skepping deur 'n soewereine skepende genie. Die Hoogrenessans in Italië het ongeveer 35 jaar geduur, van die vroeë 1490s tot 1520. Dit het begin rondom die tyd toe Leonardo da Vinci die laaste avondmaal geskilder het. En hier sien ons 'n voorstelling van Leonardo wat sy laaste avondmaal aan die de Medicis vertoon in 1498. En die Hoogrenessans het geëindig met Raphael se dood in 1520 as die einde van 'n era. Alhoewel die Hoogrenessans in baie opsigte die hoogtepunt van die vroeë Renessans blyk te gewees het, is daar sekere aspekte daarvan wat 'n duidelike afwyking van die vroeëre tydperk toon. Voor 1500 was skepping in teenstelling met maak die voorreg van God alleen. Gedurende die Hoogrenessans is die kunstenaar nie meer as 'n toegewyde ambagsman beskou nie, maar eerder as 'n soewereine skepende genie. Die Neoplatoniste onder leiding van Marsilio Ficino het Plato se konsep van die genie verduidelik as om geestelik besete te wees, om dan in 'n goddelike waansin te skep. En daar is Leonardo se portret van Marsilio Ficino. Ficino het in sy De Amore verklaar dat, en ek haal hom aan, God as die totaliteit van goedheid in die middelpunt van die heelal is, en dat skoonheid die weerkaatste grootsheid van hierdie godheid, hierdie goedheid is. Daar is die voorblad van Marsilio Ficino se De Amore. Met ander woorde, dat sigbare uiterlike skoonheid slegs 'n flouerige weerspieëling is van die onsigbare skoonheid van God. Hieruit het dit gevolg dat die proses om 'n beeldskone kunswerk te skep van binne na buite moes plaasvind, aangesien 'n konsep eers in die bewussyn gevorm moes wees en daarna in sigbare vorm vertolk kon word. 'n Proses waardeur die kunswerk saamgestel word deur die pragtigste waarneembare voorbeelde van die samestellende dele wat saamgevoeg word. Die vorming van hierdie konsep in die bewussyn is deels geïnspireer en gelei deur die gees van klassieke Romeinse en Griekse kuns. Geniale mense is beskou as afgesonder van gewone sterflinge deur die goddelike inspirasie wat hul pogings gelei het, en waardig om goddelik, onsterflik en skepend genoem te word. Hierdie kultus van die genie, soos dit toe genoem is, het 'n diepgaande invloed op die kunstenaars van die Hoogrenessans gehad.
Dit het hulle aangespoor tot groot en ambisieuse doelwitte en het hul besonder en bewonderende beskermhede daartoe aangespoor om sulke ondernemings te ondersteun. Terselfdertyd het die kunstenaars geloof in die goddelike oorsprong van inspirasie hom laat staatmaak op subjektiewe eerder as objektiewe standaarde van waarheid en skoonheid. Kunstenaars van die Hoogrenessans was minder besorg oor die wette van wetenskaplike perspektief, universeel geldige reëls en rasionele orde as oor visuele doeltreffendheid. Die Hoogrenessans het 'n enorme invloed op latere kuns gehad. Vir die volgende 300 jaar het die grootste kunstenaars van die Hoogrenessans so 'n groot impak gehad dat die werk van die kunstenaars van die vroeë Renessans soos iets uit vergete era gelyk het. Hierdie konsep van genialiteit as goddelike inspirasie, 'n bo-menslike krag wat aan 'n paar seldsame individue gegee is en deur hulle werk, word nêrens meer volledig beliggaam as in Michelangelo Buonarroti se Madonna della Pietà in die Sint Petrus Basilika in Rome vandag. En daar is 3 aansigte van hierdie magnifieke kunswerk deur Michelangelo. Vir Michelangelo was beeldhou nie net die skepping van 'n kunswerk nie, maar, ek haal hom aan, die maak van mense, soortgelyk aan goddelike skepping. Hierdie kreatiewe drang kon slegs bevredig word deur werklike driedimensionele liggame uit die onwillige marmer te bevry. Die 21-jarige Michelangelo het op 25 Junie 1496 na Rome gereis, nadat hy kunsbedrog gepleeg het deur 'n vervalste, kunsmatig verouderde beeldjie van 'n slapende Cupido as 'n klassieke oudheid aan kardinaal Raffaello Riario te verkoop. En daar is 'n marmerreproduksie van die verlore slapende Cupido van Michelangelo. En hier aan die regterkant is Raphael se portret van kardinaal Raffaello Riario. Ten spyte van die bedrog was kardinaal Riario beïndruk met die jong kunstenaar se vaardigheid en het hy hom na Rome genooi. Dit het gelei tot verdere opdragte en sy opgang tot roem, insluitend die skepping van die meesterstuk Madonna della Pietà. Aan die begin van 1497 het kardinaal Jan Bilheres de Laugraulos, en daar aan die linkerkant is 'n lyntekening op die graf van hierdie kardinaal in die Sint Peterskerk. Waarskynlik 'n portret van die kardinaal. Hy was die abt van Sint Denis en ook ambassadeur van koning Karel die 8ste van Frankryk by Paus Alexander die 6de. Hy het Michelangelo genader om 'n beeldhouwerk vir sy grafkapel in die Santa Petronella in die ou Sint Petrus Basilika in Rome te skep. En daar aan die regterkant is 'n voorstelling van die ou Sint Peterskerk met die kapel van Santa Petronella daar aan die linkerkant en ook die grondplan waar die Santa Petronella kapel eintlik in rooi aangedui word daarso. Op 18 November 1497
het die kardinaal aan die amptenare van die klein republiekstaatjie Lucca, noord van Rome in Toskane, geskryf. Lucca was bekend vir sy marmergroewe, insluitend natuurlik die Carrara-groewe. En hier is 'n mooi foto van die Carrara marmergroewe in Toskane. Hierdie groewe was die plek waar die grootste en fynste blokke van die broswit marmer uitgekap is en dit was veral gewild onder beeldhouers van daardie tyd. Hy het hulle versoek om Michelangelo te help om die marmer te vind wat hy vir die standbeeld sou benodig. En ek haal hom aan uit sy brief. Hy sê: "Ons het onlangs ooreengekom met meester Michele Angelo di Lodovico, 'n Florentynse beeldhouer en draer van hierdie brief, dat hy vir ons 'n marmergrafbeeld moet maak, naamlik 'n gekleede maagd Maria met 'n naakte dooie Christus in haar arms, om in 'n sekere kapel te plaas wat ons van voorneme is om in Sint Peters in Rome te stig. En aangesien hy tans op pad is na daardie streke om die nodige marmer vir so 'n werk uit te grawe en hierin te vervoer, vra ons u Here met vertroue om hom uit oorweging vir ons alle hulp en guns in hierdie saak te verleen." Michelangelo het toe 'n perd gekoop en met die kardinaal se brief in die sak van Rome na Carrara in Toskane gereis. Van die einde van November 1497 tot die einde Desember het Michelangelo saam met die klipkappers gewerk om 'n pragtige blok suiwer wit Carrara marmer uit te kies. Na sy terugkeer in Rome het hy toesig gehou oor die aflaai en vervoer van die 4 ton blok marmer na die eenvoudige pondokkie waar hy dag en nag gewerk het, tot op die rand van verhongering en in sy klere aan die voet van sy skepping geslaap het, terwyl dit stadig vorm aangeneem het. Op 27 Augustus 1498 het Michelangelo amptelik die kontrak met die kardinaal onderteken, onder die waarborg van 'n voormalige kliënt, die bankier Jacopo Galli. En daar aan die linkerkant is 'n ou grafiere van die gesig van Jacopo Galli. Toe hy die opdrag vir die beroemde beeldhouwerk ontvang het, het Michelangelo nog net 2 jaar in Rome gewoon en net 2 beeldhouwerke voltooi, 'n verlore Cupido Apollo en 'n Bacchus vir die genoemde bankier Jacopo Galli. En daar in die middel is Michelangelo se Bacchus. Dit het natuurlik opspraak verwek, want dit het so duidelik na 'n klassieke beeld gelyk, dat Galli dit eintlik saam met sy klassieke werke uitgestal het in sy tuin, soos ons hier aan die regterkant in Martin van Heemskerk se pen en ink tekening sien. Die beeld van Bacchus in die middel hierso, omring deur talle ander ou antieke klassieke werke. Volgens die kontrak met die kardinaal moes Michelangelo nou, en ek haal dit aan, die mooiste marmerwerk in Rome maak, een wat geen lewende kunstenaar beter kon doen nie, en wat 'n gekleede maagd Maria met 'n dooie Christus naak in haar arms, so groot soos 'n volwasse man moes voorstel. Die beeldhouwerk moes binne 'n jaar voltooi wees. Die jong Michelangelo was vol vertroue in sy vermoë om so 'n uitdagende taak binne die voorgeskrewe tyd te voltooi. Toe Michelangelo
begin om sy Pieta te skep, wou hy 'n werk maak wat hy beskryf het as, en ek haal hom aan, die beeld van die hart moes wees. Die onderwerp vir die beeldewerk was reeds deur die Franse kardinaal in die kontrak bepaal, en dit was een wat goed bekend was in houtkerwerk in Noord-Europa, naamlik in Duitsland en Frankryk in daardie tyd. En het dit bekend gestaan as die Vesperbeeld. En hier aan die linkerkant is 'n tipiese Duitse voorbeeld van daardie tyd, 1435, van so 'n Vesperbeeld, waar ons Maria, 'n sittende Maria sien met 'n dooie Christus in op haar skoot. So 'n Vesperbeeld moes die maagd Maria uitbeeld met die dooie liggaam van Jesus op haar skoot. In hierdie beeldewerke was die uitbeelding van die pyn van Christus se passie altyd verbind met die idee van verlossing. Maar Michelangelo het hul struktuur, styl en sentiment verander. Hy het die strak maar-vorms van die Westerbeelder vervang deur die ideale skoonheid van die gesigte tipies van die Hoogrenessans, die sagte draperings, die natuurlikheid waarmee die liggame op mekaar rus, en deur vroeë vorms van naturalisme te balanseer met die Renessans ideale van klassieke skoonheid, soos ons hier dan in 'n vergelyking sien uit Michelangelo se Pieta daar aan die regterkant. Die afmetings van Michelangelo se Madonna della Pietà is 1,7 by 1,9 mm, enorm groot. En dit is met die hand uit 'n enkele blok wit Carrara marmer gekerf. Die beeld die oomblik uit toe die dooie Christus van die kruis afgehaal is en aan sy moeder Maria oorhandig is. Geklee in 'n wye mantel sit Maria op 'n rots. Ons sien dit hier baie duidelik, veral aan die regterkant hier waar ons die rots agter haar sien, en die gedeelte van die rots hier onder aan die linkerkant. Sy hou die dooie liggaam van haar seun Christus vas. Sy omarm en ondersteun hom met haar regterarm en lig sy slap arm met haar regterhand wat deur materiaal gesluier is op. Dit sien ons baie duidelik hier aan die linkerhandkant. Die veelzeggende seëngebaar van haar linkerhand nooi alle gelowiges tot nadenke en aanbidding. Ons sien dit hier aan die regterkant, en dit lyk so asof sy sê, was dit alles nodig? Hierdie oop hand sê alles, hartseer en selfoorgawe, inwilliging en misterie, 'n woordelose kommunikasie gerig aan die hele mensdom. Christus se liggaam, en hier is 'n pragtige nabye aansig van die liggaam van die Christusfiguur, lê deernisvol op die doodskleed wat oor sy moeder se skoot gespan is, en hy is reeds goddelik. Die merke van die geeseling, die doringkroon, die martelaarskap en die valle op pad na Golgotha het verdwyn. Hier kan ons duidelik sien dat hulle byna onsigbaar is. 'n Mens moet mooi kyk om die wond in sy sy te sien, en ook om die merke van die spykers in sy voete en hande te kan waarneem. Die spykergate in sy hande en voete, as ook die wond in sy sy, is nauweliks sigbaar, en daar is dus slegs en hulle is dus slegs simbolies van waarde.
'n dooie Christus, wat nietemin reeds die lewe van die opgestane Heer in hom dra. Lewenskrag vloei deur hom en die dood het nie die finale oorwinning in daardie wonderlik gebeeldhoude liggaam nie. En hier sien ons twee aansigte van die liggaam van Jesus op die skoot van Maria. En hier aan die regterkant 'n baie ongewone aansig van bo af, waar ons daardie buiging in die liggaam van die Christusfiguur sien, baie duidelik sien. Die delikaatheid en balans van die groep is onbeskryflik. Elke vou, elke gebaar bevat 'n hele wêreld en die geheel het so 'n volmaaktheid dat Giorgio Vasari, die geskiedskrywer oor Michelangelo, toe hy dit vir die eerste keer gesien het, uitgeroep het: "Dit is seker 'n wonderwerk dat 'n klip wat van die begin van die wêreld af sonder enige vorm was, ooit tot so 'n volmaaktheid deur Michelangelo verander kon word." In sy begrafnisrede vir Michelangelo in San Lorenzo in Florence in 1564 het Benedetto Varchi hierdie Pieta beskryf as, en ek haal hom aan, hy sê: "Nie van marmer gemaak deur 'n sterflike hand nie, maar goddelik van die paradys af neergedaal." Die Pieta het 'n piramidale struktuur. Dit sien ons baie duidelik wanneer ons lyne oor die beeld trek. Die standbeeld word progressief breër na onder toe by die drapering van Maria se rok tot by die rots wat die basis vorm. Die figure is uit proporsie as gevolg van die probleem om 'n volwasse man wat in 'n vrou se skoot lê ten volle uit te beeld. As die Maria figuur sou kon opstaan, sou sy 'n reus wees. Michelangelo moes dit doen om die figuur van Christus op haar skoot te akkommodeer. 'n Groot deel van Maria se liggaam word deur die monumentale draperings van haar rok verberg, maar die verhouding tussen die figure lyk nietemin heel natuurlik. Met die oormatige gebruik van drapering word Jesus se hulpelose naaktheid beklemtoon en meer kosbaar gemaak deurdat hy in die heiligdom van sy moeder se kleed gelê word. Michelangelo het nêrens anders so 'n hoë vlak van verfyning en delikaatheid bereik as in die komplekse lineêre ritmes van die drapering of die fyn afgewerkte torso en die ledemate van Christus nie. Lyn in hierdie werk lyk by belangrike punte asof dit in die marmer ingesny is, veral in die gelaatstrekke van Christus en Maria. Byvoorbeeld, die fyn krulle van Christus se snor en baard is eintlik in die oppervlak van die marmer ingekerf, asof die hare ingegroei is, soos wat ons dit hier duidelik onderaan die linkerkant kan sien. Michelangelo se interpretasie van die Pieta was heeltemal anders as die van ander kunstenaars voor hom, aangesien hy 'n jong en pragtige Maria uitgebeeld het, in plaas van 'n natuurlik ouer vrou. En dit sien ons baie duidelik in hierdie pragtige gesig hier aan die linkerkant. Haar gesig is jeugdig, maar tog tydloos. Haar kop leun net effens oor die lewelose liggaam van haar seun wat in haar skoot lê. Die liggaam van die dooie Christus vertoon die werklike perfeksie van navorsing in elke spier, aar en senuwee, soos ons hier aan die regterkant dan sien. Daar is 'n voortreffelike fyn uitdrukking op die gesig.
Die spiere en are word boonop met sulke presisheid aangedui, dat 'n mens net kan bewonder hoe die hand van die kunstenaar in 'n kort tyd so 'n goddelike werk kon geskep het. In die beeldewerk lyk Maria baie jonger as haar seun Christus. Dit sien ons baie duidelik wanneer ons die twee gesigte dan vergelyk, soos hierso. Reeds gedurende Michelangelo se eie leeftyd was daar spekulasie oor hierdie teenstrydigheid tussen Maria se skynbare ouderdom en haar werklike jare. In werklikheid moes sy ongeveer 18 jaar ouer gewees het as haar seun, wat 30 was toe hy gesterf het, maar Michelangelo het haar jonger laat lyk. In antwoord op 'n vraag in hierdie verband deur Ascanio Condivi het Michelangelo met 'n dalk doelbewus mistieke opmerking geantwoord toe hy gesê het, en ek haal hom aan, hy sê, 'n rein en onbevlekte wese sou nie verouder nie. Die sulkus is nie onderhewig aan die wette van tyd en materie nie. Miskien was daar 'n teologiese spekulasie in Michelangelo se woorde, veral aangesien hy bygevoeg het dat die seun, omdat dit aldus bepaal was, wel aan hierdie wette onderhewig was. Dit is geldige redes, maar wat Michelangelo duidelik moeilik kon uitdruk, was sy eie onvervulde verlange, daardie verlange na sy moeder, wat soos dit blyk, nie anders as in die dood versag kon word nie. Die verlies van sy moeder, toe Michelangelo slegs 6 jaar oud was, moes 'n invloed op die vorming van sy persoonlikheid gehad het, en kan die moederlike teerheid in hierdie beeldhouwerk verklaar. Toe sy moeder gesterf het, was sy die ouderdom van die Madonna della Pietà, terwyl die seun, dit wil sê Michelangelo as die jong kunstenaar, uitgebeeld word as die bemiddelaar en verlosser, wat deur die dood teruggebring is in sy moeder se arms. Sulke gevoelens is alles behalwe godslasterlik, want alle ware insig moet uit individuele ervaring kom. Een ding is seker, die edele groep loop oor van oneindige teerheid, en wanneer ons na die gebare kyk, dan sien ons dit baie duidelik. Nie 'n vierkante duim daarvan is sonder betekenis nie. Elke spoor van lig en skaduwee straal 'n geestelike kwaliteit uit. 'n Ander teorie is dat Michelangelo se benadering tot die onderwerp beïnvloed is deur sy passie vir Dante se goddelike komedie, waar Maria nie net as die moeder van Jesus beskryf word nie, maar ook as die kind van haar seun, die verlosser. Ons is in elk geval kinders van God. Michelangelo het nie 'n voorval uitgebeeld nie, maar 'n tydlose Rooms-Katolieke leerstelling. Maria word getoon as die sterflike houer van goddelike genade, die liggaam waardeur die godheid menslike vlees aangeneem het. Die kwessie van ouderdom is dus irrelevant. Enige poging om 'n beeldhouwerk soos hierdie deur Michelangelo in terme van letterlike werklikheid te vertolk, lei tot absurditeit, want deur sy lewe was hierdie kunstenaar geïnteresseerd in die innerlike betekenis wat sy werke oordra, nie in letterlike illustrasies van 'n anekdotes nie. Na voltooiing was die Pietà se eerste tuiste 'n nis in een van die verskeie subkapelle wat uitloop uit die sentrale ruimte van die kapel van Sint Petronella. En ek het reeds hierdie
kapel vir u voorheen gewys, maar hier weer sien ons die ou Sint Peterskerk, wat later natuurlik afgebreek is vir die nuwe ene, en hier aan die linkerkant van die kerk, die ou basilika, sien ons twee kapelle, en die agterste een is natuurlik die Sint Petronella kapel, waar hierdie beeld geplaas is. Dit was 'n sirkelvormige Romeinse mausoleum wat aan die suidtransept van die ou Sint Peters Basilika aangeheg is. Daar word gesê dat kardinaal Wilhelmus de la Graulas op 6 Augustus 1499 gesterf het, dieselfde dag waarop die kunswerk in die kapel van Santa Petronella geïnstalleer is. Vasari meld dat toe die groep vir die eerste keer in die kapel in Sint Peters uitgestal is, 'n verbaasde skare Lombardiërs, wat die skoonheid van die standbeeld van die Pieta bewonder het, probeer het om die beeldhouwer te identifiseer, in die geloof dat hy een van hulle landgenote was. Michelangelo, wat na hulle gesprek gestaan en luister het in die nag stil in Sint Peters ingesluip en sy naam op die beeld uitgesny. Die enigste egte handtekening wat op enige van sy beeldhouwerke verskyn. Op die band wat oor die bors van die Madonna loop, is in geskakelde Romeinse hoofletters die inskripsie. En daar sien ons dit: Miguel Angelus Bonarotus Florent Visibat, wat vertaal kan word as Michelangelo Buonarroti Florentijn het dit gemaak. Gegee die kunstenaar se eie opmerking oor hoe hy die liefde vir klipkappersgereedskap met die melk van sy soogvrou ingeneem het in sy jeugjare, is dit vallend dat die plek wat hy gekies het vir hierdie unieke handtekening die band was wat oor die jong moeder se bors loop en so styf teen haar druk. Vir Michelangelo of die kunstenaars van sy tyd sou daar geen oneerbiedigheid in so 'n feit gewees het nie, en ook geen konflik tussen die universele en die persoonlike vlakke van simboliek wat in die groep sigbaar is nie. Die kapel van Sint Petronilla is omstreeks in 1517 bevel van Paus Julius II afgebreek om plek te maak vir Bramante se konstruksie vir die nuwe Sint Peters Basilika, en die Pieta is na die ou sakristie van Sint Peter verskuif. In 1568, voorstel van Antonio Carafa, is dit weer verskuif. Hierdie keer is dit geplaas bokant die altaar van die kapel van die koor, wat aan die onbevlekte ontvangenis gewy is en deur Paus Sixtus V opgerig is. En gelukkig ons besit 'n afbeelding van die Pieta in daardie kapel van die koor, soos ons dit daar dan aan die linkerkant sien. Sommige nadele van hierdie nuwe plek het gou aan die lig gekom. Die swak lig binne het die sigbaarheid beïnvloed en besoekers is nie toegelaat om die basilika tydens die liturgiese dienste binne te gaan nie. Ludovico Bianchetti het probeer om daardie probleme op te los. Vir die heilige jaar van 1575 het hy Maria se nek versier met 'n marmer ornament en haar op 'n voetstuk geplaas, waar dit die beeld nog meer verberg. In 1609 het Paus Paulus V
die bou van die nuwe gang goedgekeur en die Pieta is tydelik na die linker sytransept verskuif, bokant die altaar van Sint Simeon en Judas. In 1637 het Paus Urbanus die 8ste 'n dekreet toegestaan vir die kanonieke kroning van die Maria-beeld in Michelangelo se Pieta, en die Italiaanse vakman Fantino Taglietti is opdrag gegee om 'n swewende goue kroon vir die beeld te maak. Die amptelike kroningsplegtigheid was op 31 Augustus 1637. 2 gate is in die Pieta se kop geboor vir metaalstawe wat hierdie kroon sou dra, en in 1713 is silwer engelagtige figuurtjies bygevoeg om die permanente goue kroon te ondersteun. En hier aan die regterkant is 'n ou foto waar ons duidelik sien die 2 engeltjies wat die kroon bokant Maria se kop dra. En ons sien ook dat daar 'n nimbus bokant die kop van Jesus aangebring is. Op 3 Desember 1749 het Paus Benedict die 16de opdrag gegee vir 'n verdere en finale verskywing van die Pieta. Dit is saam met die elliptiese Cotanello voetstuk gemaak deur Francesco Borromini in 1626 verskuif na sy huidige standplaas in die eerste kapel aan die noordekant van Sint Peterskerk waar dit vandag nog is. En hier sien ons dit aan die linkerkant op daardie ovaal voetstuk van Borromini. Hier is die beeld so hoog geplaas dat om dit behoorlik van onder af te kon sien, moes 'n sementstit aan die agterkant aangebring word, om dit dan vorentoe te kantel. Die groep was beslis oorspronklik bedoel om laag genoeg geplaas te word, sodat mens direk in Maria se gesig kon kyk. Nadat dit voltooi is, het die Pieta baie kere skade opgedoen. 4 vingers aan Maria se linkerhand, wat tydens 'n skuif afgebreek is in 1736 professioneel herstel deur die Romeinse beeldhouer Giuseppe Lirioni. En daar sien ons daardie linkerhand van nader af met die herstelde vingers. Moderne geleerdes is vandag verdeeld oor of hierdie restaureerder artistieke vryhede geneem het om die handgebare meer retories te maak. In 1964 het die Vatikaan die Pieta aan die 1964-1965 New York wêreldtentoonstelling uitgeleen om in die Vatikaan paviljoen daar vertoon te word. En hier aan die linkerkant sien ons die Pieta soos dit in daardie paviljoen in 1964 uitgestal is. En bo in die middel is die program van die Vatikaan paviljoen in daardie jaar met 'n afbeelding van die Pieta daar bo aan die regterkant. En dit is met groot sorg in 'n kas geplaas en na New York toe vervoer. Die standbeeld is formeel aangevra by Paus Johannes die 23ste deur die destydse aartsbiskop van New York, kardinaal Francis Spellman. Die standbeeld is in 'n groot houtkus op die dek van die skip Cristoforo Colombo vervoer. Die kus het so dik vulling gehad dat dit in water sou dryf.
en daar was liggingsbakings en merkboeie daaraan geheg, sodat as die boot sou sink, die Pieta sou dryf op die see en nooit verlore sou gaan nie. By die toonstelling het skares mense ure lank in 'n ry gestaan om 'n vlugtige blik van die beeldhouwerk te kry vanaf 'n verbybewegende vervoerband waarop hulle moes staan. Die beeldhouwerk is in November 1965 sonder skade aan Sint Petrus Basilika in Rome terugbesorg. En die New York Times het berig dat daar 'n berig was by opdrag van Paus Paulus VI dit nooit weer sal reis nie. Die grootste skade aan die beeldhouwerk het plaasgevind op Pinkstersondag 21 Mei 1972, toe 'n geestelik versteurde Hongaarsgebore Australiese geoloog, Laszlo Toth, interessant dat hy die woord tot, die Duitse woord vir dood, gehad het. Hy het die kapel binnengestap en die beeldhouwerk met 'n geoloog se hamer aangeval, terwyl hy geskreeu het, "Ek is Jesus Christus, ek het uit die dood opgestaan." En daar is 'n ou foto aan die linkerkant van die versteurde Hongaarsgebore Australiese geoloog Laszlo Toth, wat die Pieta met die hamer aanval, en hier aan die regterkant die skade wat hy aangedoen het. Met 15 hamerhoue het hy die neus van Maria se pragtige, bedroefde gesig afgekap en haar linker ooglid, nek, kop en sluier uitgekap. Hier kan ons die skade sien in hierdie detail fotos. Hy het haar linkerarm by die elmboog afgebreek en die vingers het afgebreek toe die hand die vloer tref, soos hier dan onderaan sien. Dit het tegnisië verskeie maande geneem om al die stukkies marmer wat Toth se hamer losgekap het, te sorteer en te identifiseer. Die restaurasie het byna dadelik begin en is toevertrou aan die laboratoriums van die Vatikaan Museum onder leiding van die direkteur Dioklesio Redig de Campos. En hier is 'n aantal fotos van die restaurasie aan die heel linkerkant, restaureerders wat werk aan die beeld, en hier aan die regterkant bo restaurasie van die delikate oog, en dan hieronder die groep wat die restaurasie gedoen het met die voltooide gerestoreerde beeld. Die hele restaurasie het ongeveer 10 maande geduur en is op 21 Desember 1972 voltooi. Een van die moeilikste dele om te herstel was Maria se ooglid. Die restaureerders het 20 keer probeer voordat hulle dit reg gekry het. Tydens die restaurasie het die restaureerders die letter M ontdek wat in die linkerhandpalm van Maria gegraveer is. Omdat dit knap in die lyne van die hand ingewerk is dit voorheen nie opgemerk nie. Hulle het geglo dat die monogram hoogs waarskynlik vir die M vir Michelangelo gestaan het. Na die sorgvuldige restaurasie is die Pieta teruggeplaas in sy plek binne in die Sint Petrus Basilika, net regs van die ingang, tussen die heilige deur en die altaar van Sint Sebastianus, waar dit beskerm is deur 'n koelvaste akrielglaspaneel. En hier aan die linkerkant sien ons dit, en aan die regterkant
is hoe naby die toeskouer vandag aan die beeld kan kom, want die glas keer dat 'n mens nader kan beweeg. Reg van die begin af is die Pieta vinnig aanvaar en uiteindelik erken as een van die wêreld se grootste meesterstukke van beeldhoukuns. Daar is die Michelangelo se groot meesterstuk. Michelangelo se Pieta is 'n meesterstuk vanweë die buitengewone tegniese vaardigheid waarmee dit uit 'n enkele marmerblok gekerf is, die unieke emosionele diepte, die harmonieuse balans tussen klassieke skoonheid en naturalisme en die perfekte kombinasie van die Renessans ideale van skoonheid en die diepsinnige oomblik van droewige rou. Die beeldhouwerk was 'n pionierswerk wat 'n nuwe standaard vir beeldhouwerk gestel het en Michelangelo se genialiteit op 'n merkwaardige jong ouderdom gedemonstreer het. Hy het genade, selfbeheersing en verstommende realisme gebring na 'n toneel wat maklik in melodrama kon verval het. Maria se jeugdigheid, haar rustige uitdrukking en die manier waarop sy Jesus sagkens ondersteun, is emosioneel stil, maar juis dit maak dit 'n baie kragtige meesterstuk. Al is dit waar dat Michelangelo in sy kuns die beeld van 'n hoër, heroïese wêreld gesien het, is dit ook waar dat sy lewe die eenvoudige een van 'n ou Florentynse ambagsman gebly het. Sonder twyfel een van die grootste meesterstukke van alle tyd. Baie dankie.